Elke donker wolk het 'n silwer randjie en elke vuurtjie 'n vonk. Hallo, my naam is Anet. Welkom by my goeie vonk. Rumors, they say, are carried by haters, believed by fools, spread by idiots, and accepted by the ignorant. Mense floreer op drama terwyl ander sukkel om dit te survive. En of die drama nou fake of real is, instigated or legit is, dit laat altyd 'n merk op die mense wat daardeur geraak word. Mense wat nooit gevra het om betrokke te raak nie. Nou ek weet nie van jou nie, maar ek het genoeg gehad van mense se liegstories, strontstories en skinderstories. Give me the truth, I say, even if it hurts. Wat is dit wat ons so warm onder die kraag kry wanneer ons ontdek I've been lied to? Of hierdie persoon het my naam krater gemaak met opset, of sommer net plain KAK gesels oor my. As jy soos ek is, kan dit een van twee dinge wees. 1, hulle het geen respek vir my nie. 2, hulle dink ek is te dof om deur hulle te sien. En glo my, nie een van die twee werk in die guns van die persoon wat my lieg en bedrieg nie. Want ek sal nooit weer 'n woord glo wat hy of sy vir my sê nie. Ek sal hom of haar nooit weer vertrou met enige iets wat in my lewe aangaan nie, en ek sal voel ek is beter af sonder hierdie persoon in my lewe. En I will just cut ties. Dit is Dudinsky wat gesê het, a liar's worst enemy is someone with a good memory. En glo my, ek dink ons vroumense is gebless met memories like elephants. Ek stem heeltemal hiermee saam, want dit raak baie moeilik vir die fools and idiots to stay ahead of the many untrue things they have said. En om almal te onthou vir die een persoon, well now, that is why I believe it's always better telling the truth. Want daar is niks om te onthou nie. Daar is net een storie en dit is die waarheid. Abe Lincoln het gesê, you can fool all the people some of the time, and some of the people all of the time, but you cannot fool all the people all the time. Want iewers hardloop sulke stories hulle self poertos moertos in 'n muur van die waarheid vas. So, what to do with this? Well, gelukkig het die lewe vir ons 'n sesde sintuig gegee. Die ding is net, we need to trust it. Daai stil stemmetjie deep inside, ons intuïsie, ons het nodig om daarna te luister. My neus is 'n uitstekende bullshit detector. Ek kan dit 'n myl ver ruik. En wanneer genoeg wyse ore kan luister na die waarheid deep within, glo ek menige wollaar stories kan net daar gestop word. But it will take time. Of wat praat ek als? Wat ek wel weet, is dit. Hierdie lewe is te kort vir stront. So, leave it behind and move on. As jy smag na 'n vuur wat waar is en 'n vonk wat raar is, well then, you can always come back for more. Want ek waarborg jou, om hierdie vuurtjie sal daar altyd kos vir 'n hongersiel wees. Tot volgende keer, van my Anet, kyk noord en vonk voort. Ciao, ciao.